Soms is die deur so leeg. Daar staan beproeving. Maar wat aard ook al. Ja, ons mag selfs in die sonde veg. En sister, ek weet nie jy nie, maar dis wanneer ek belanger houd van vrees. Die vraag is, wat moet ek dan doen? Psalm 111 kom in die woord van die Here en sê, broer en sister, gaan verfris jou geheue. Al waar ek heen moet gaan is terug na God se woord. Terug na sy nagmaaltafel. En ek myself net herinner aan God se sorg. Aan Christus Jesus wat homself aan my gegee het. Dat hy my troos en my troosteloosheid. Dat hy my voete versterk. Ek moet wysheid vind, maar hoe? Ons kan dit in soveel plekke van die Bybel vind, broers en susters. Maar ons vind dit in Psalm 111 ook. Hier word ek geleer om ander mense te gaan opbeur in hulle geloof. Ja, ek, wat die tekens van genade ontvang het. Ek moet gaan nadink oor die groot werke van die Here en al daardie dinge wat hy in my lewe gedoen het. Ander daarvan gaan vertel. Dit is my opdrag. Maar broers en susters, wysheid is meer as dit. Teksvers sê, wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen, het ware insig. Om wys te wees, is baie meer as om te dink aan God se genade vir ons. Wysheid is nie iets wat passief is nie, broers en susters, wat jy net inneem nie. Dit is werk, dit is iets wat jy moet gaan doen. Wysheid begin met gebed. Daar waar jy met God in gesprek tree. Daar waar jy God loof en prys vir wie hy is. Erkenning gee om wat hy is. En ons smeek vir genade. Wysheid is om los te bring en om in oorgawe aan God te leef. Wysheid is om te leef vanuit God se dade en genade. Sodat jou lewe ook oorgaan in diensbaarheid. Onbaatsugtige diens aan God. Wysheid is om God oor alles te lief te hê en jou naaste te sien soos jouself. Maar dit het implikasies, broers en susters. Dit sê ons glo in God, ons ken sy genade en sy trou. Ons weet van Christus is die brood van die lewe. Dis om hom weer versterk. Maar dit sê dat ons lewe moet wy aan lof van God. Dank en aanbidding. Ons het anders, broers en susters, as om hier saam te kom, as sondaar mense die Here te loof en te dank. Hoe anders om saam uit te gaan aan die wêreld en diensbaarheid te bring. Die Here se genade aan mense te bring. Kom ons wees die Here diensbaar. Die genade, die liefde en die trou wat ons aan ander mense gee. Al is hulle sondaars, al is hulle maar net soos ek en jy. Verskil is daar net en hulle ken die genade nie, maar ons ken dit. Kom ons gaan verkondig aan 'n wêreld hoop en liefde en genade. 'N wêreld wat lam van vrees geword het. Ja, daar die vrees wat mense drijf tot selfmoord. Daar die vrees wat mense drijf tot misdaad. Daar die vrees wat die wêreld laat bloei in hulle goddeloosheid. Laat
ons leer om hier ons eie mensgemaakte tekens van voorspoed te kyk en Jesus Christus raak te sien. Kom ons dank die Here as ons geseend is, maar kom ons kyk deur dit, broers en susters. Want dan sal ons in ons nood en beproeving heen sien dat God genadig en trou is. Dat God alles gee. En al het ons daarvoor gewerk, ons verdien dit eintlik nie. En dan kan ons begin om 'n toekoms te bou van hoop. Van ons kinders weer vertroue te gee. Ons kinders te leer om te hou bang wees vir die toekoms wat voor lê. Dan sal ons ervaar dat al ons vrese, ook rondom ons eie gemeenskap hê, ook al die vrese wat ons het rondom onsself en ons gemeente, dat ongegrond is, broers en susters. Want die woord van God sê dit vir ons. Amen.